graag ietsie met julle deel wat ek, dis ook die heel eerste keer wat ek dit doen, ek het dit nog nooit van tevore gedoen nie. Ek en Amanda het al dieselfde idee gehad, sy het my ge-WhatsApp en gevra, weet ek nie dalk om dit te doen nie, en ek weet ook nie eintlik wat noem mens dit nie. Ek het probeer soek vir 'n tutorial wat ek met julle kan deel, ek kon niks kry nie. Dis of plaster art, of wall sculptures, of relief art, enig iets soos dit, basis die mense vat gips of iets soortgelyk en hulle skulp met dit die mooiste blomme en patrone en goed. So ek gaan nou nie so mooi soos hulle dit doen nie, maar ek gaan toch een bykie kyk of ek daarmee kan speel en kyk wat ek kan doen daarmee. En ek gaan in elk geval ook van my molds gaan ek saam met dit gebruik. So ek het hierdie icy dingetjie en ek wil die achtergrond wil ek met dit doen, so dat die achtergrond een bykie tekstuur het. So ek het net vir my sommer een scrapstukkie hardboard het ek gaan uitsny en ek het om net een laag wit gegeen, net so dat ek met my potlood kan sien die patroon wat ek gaan trek. En ek het nou al hier so een bykie gespeel met hom. Hier so is die type patroon wat ek geteken het. En ek het somme, julle sal sien, ek het somme stencils en goed gebruik om my blommiekie te teken. So ek gaan vir julle wys hoe ek dit gedoen het. Ek gaan hom net hier by der hand hou, so dat ek min of meer sien wat ek wel gedoen het. So ek het my huisie uitgetreis. En dan het ek, ek weet of julle gaan sien hierdie stencil wat ek het nie. Is so my enigie wat ek self op my silhouet gesny het. Ek gaan hierdie blommiekie gebruik as my twee hoofblomme. So ek gaan hom net positioneer daar waar ek hom wil hee. En ek gaan hom net kruis. Okay. So ek het nou drie opgesit. Kan julle dit sien? So wat ek nou gaan doen is, julle is meer as welkom om het op te stencil as julle wil. Ek het dit nou maar net getruis. En daar gaan ek my blommiekies, dat het net meer soos een blommiekie lyk. So ek gaan net alles so doen. So ek het ook net so gedoen. Gaan die selfde met die ander doen. Ok, so ek het hulle nou allemaal so gedoen. Dit is dan maar net vir my om te weet, want ek gaan hierdie blaarkies gaan ek verf of sculpt met my gips story wat ek gaan gebruik. En dan gaan ek die binnenkante van die blommiekies gaan ek sommer hier so dat ek knoop wat een mooi uit so'n mooi patroontjie daarin, ek gaan hom gebruik op die een. En dan het ek ook, ek dink net hy is bezig, ek het so eniekie, en ek is bezig om nog, hulle is bezig om droog te word, het ek nog eniekie. So dan gaan ek om in die eniekie sit, en dan in die eniekie kom ons kyk, of ek kan selfs die ene gebruik. Ok, so ek gaan hulle in die middel sit van my blommiekies. Ok, en dan gaan ek nou, gaan ek besluit waar ek my blare wil heen. Hierdie is die blare wat ek het, so ek gaan hulle gebruik. En ek gaan hulle ook sommer net truis. Net so rol weg vir my om te weet waar ek hulle wil hee, want ek gaan dit na die tyd weer verf, so ek gaan nou nie worry of daar nou potloodmerkies gaan agterbly of nie. En nou gaan ek my Twirly Wirlies insit wat ek daar geteken het. So ek gaan
Okay, so ek hoop julle kan deur my gekribbel sien. Ek het nou my hele story daar uitgelei. Ek het so eenvoudig as moontlik probeer hou, omdat dit my eerste probeerslag is en ek hoop ek kry dit reg. Dan het ek ook van hierdie type molds. So ek het gedink, maar ek is nog nie heeltemal seker of ek dit wil doen, om dit ook so op te sit op sekere van hulle. Daar waar ek die twools gedoen het, of wil ek dit ook so opsit op die tyf van hulle. So ek besluit nog, ek is nog nie heeltemal seker daar oor nie. So ek het dit nou, en nou moet ek begin om actually die blomme te begin sculpt. So, okay. Ek gaan nie gips gebruik nie, want ek het nie gips nie. So ek gaan embossing paste gebruik en ek gaan dalk moontlik rhino light gebruik wat baie soos gips is en ek gaan hierdie wood filler gebruik. Ek wonder waar is daai ding. Ek het al een keer iets gemaak met hierdie wood filler. Ek het dit gekoop by Builders Warehouse en ek het glad nie daarvan gehou nie. So toe ek het gebruik, ek het 'n protea geverf met dit. En ek weet ek het hom iewers neergesit. Ek gaan nou soek en dan sal ek vir julle na die tyd wys wat ek hoe ek hierdie gebruik het op die protea. So ek gaan definitief van dit gebruik. Ek het nie meer baie oor nie, maar ek wou daarom iets met dit gedoen te kry. En dan het ek 'n klomp toeltjies hierso wat hierdie is die tools wat jy gebruik om fondant icing of die plastic icing mee te shape en blommetjies en oulike goedjies mee te maak. En dan hierdie is net 'n paar klei tools. So ek gaan kyk of ek van hulle kan gebruik. En dan het ek ook, julle kan as julle van die piping sets het, wat jy die icing sugar mee, jou koeken mee versier, kan julle dit gebruik. Ek het hier daarvan nie, want ek kan nie bak nie. So ek het sommer my eiers gemaak en omdat dit lockdown is, kan ek nie net gauw vinnig gaan kry nie. So ek het sommer my eiers probeer maak, ek het dit nog nie uitgetoets nie. Ek weet nie hoe goed dit eintlik gaan werk nie. So ek het sommer hierdie goed gevat, wat mens op 'n silikon, wat jy so met jou silikon tubes kry, so ek het dit gevat en die punt afgesny op hierdie een, om warm gemaak met 'n lighter en om net met my tang toegeknyp terwyl hy nog sag was, soos die. En hierdie ene het ek ook korter gesny en ek het, kan julle sien, ek het vir hom keepies gemaak met my mat messie en om toe ook warm gemaak met die lighter en om net so gerol dat hy rond is. Ek weet nie wat eintlik iets sal doen nie, maar dis wat ek gedoen het. En dan het ek enetjie net so gelos vir as ek dun wurmpies wil maak en enetjie ook gelos vir as ek aan 'n ander shape dink wat ek dalk gaan nodig hê. So en dan gaan ek sommer net 'n Ziploc sakkie vat en hulle 'n gaatjie maak en hulle daardeur druk, of ek gaan my Cornis adhesive gebruik waarvan ek nie meer baie oor het nie. Ek het rarig nie baie meer oor nie, ek dink ek het nog net so bietjie oor, so ek gaan kyk wat die een ek gaan gebruik. So, okay, laat ek begin. Ek dink ek gaan eers begin met die blommetjies en ek gaan met die groot blaartjies, ek gaan van buite af binnenkant toe beweeg. So, so ek gaan nou kyk wat is een werkie beste en as dit die werkie is ek seker ek sal dit net kan afkrap.
denk dat ik het... Ek begin dit recht krijg, dit is nie baie glad of neekies nie, ek sal kyk of ek het gladder krijg. Maar wat ek doen is, ek sit een bykie op en dan druk ek om boonte, laat hy so, laat hy bykie dikker is daar so. Ek weet nie of julle dit kan sien nie. As ek het op het, dan druk ek om boonte, laat hy meer het en dan kan ek daai wat bykie uitstaan, kan ek neekies er maak. Ja, so dit is hoe my eerste laag blommiekies lyk. My die ander woodfiller het opgeraak, toe ek sommer gewone woodfiller gebruik. As jylle gips gebruik, sal ek sê, meng een bykie houtlijn by, laat hy net vastplak aan die ding, want ek weet nie of hy sal vastplak aan hout of iets, as jy hom nie meng met die gom nie. Maar ek weet die woodfiller sal vastsit, so ek het dit nou gebruik. So ek gaan nou aangaan met die volgende ronde, maar voor ek dit doen, wil ek net gauw eerst my blaarkies vastsit, want partij van hulle gaan een bykie oor die petels gaan, ek dink. So ek gaan gauw my blaarkies vastsit. Ok, so daar is my blaarkies nou op, ek gaan gauw slank aangaan met die middelste gedeelte van my blommiekie. En ek denk, ek gaan so my texture paste, ek gaan bykie kyk hoe voel ek om met die texture paste of die embossing paste althans te werk. Ek soek nou net op ietsie kleiners. Is dit bykie te klein? Ek het hierdie dingetjie gebruik, want ek het die achterkant gebruik, so net die punt gedeelte het vir my daai ruffeltjies ingesit. Ok, so dit is hoe hulle nou lyk. Dit is nou nie een masterpiece of iets nie, maar ek denk het gaan toch oulik lyk as ek dit geverf het en begin hulle wiekie een techniek opzit. So, kom ons gaan aan. Ek gaan nou met my DIY kyk decorating goed gaan ek nou kyk hoe dit werk. Ok, so dit werk nie die beste nie, maar dit gee die tekstuur. So, dit was die blommiekies die binnenkant. Ok, so ek het nou my Rhino Light hierin, en ek het al klaar daar so dit begin doen. Daai eniekie, so ek gaan nou net aangaan en dan gaan ek kyk hoe lyk dit. Ok, so ek het nou een bykie aangegaan van het ek los veel gewys het wat ek gedoen het. Ek het probeer my Rhino Light bykie dinner maak en ek het hierof al gehou nie dit. Is dit jy asof hy vir my lekker vloei nie, so ek het iets anders gebruik, maar ek gaan definitief hierdie project oor doen na lockdown, want ek is een bykie, het is baie goed wat ek wil gebruik, wat ek hier het nie, so ek gaan definitief hierdie project oor doen na lockdown en dit weer probeer. Ek is nie ontevrede met hoe dit lyk nie, maar het is definitief nie hoe dit moet wees nie. Ek het nou maar net gebruik wat ek het en hierdie pink goed is dit is 3D Pearl Effect of Liquid Pearls.
Dit is baie soos die konnis uit Jesus, hy's 'n klein bietjie dunner. So ek dink wat ek volgende keer gaan doen is ek gaan vir my homemade embossing paste maak en dan gaan dit in hierdie botteltjie sit want hierdie botteltjie het 'n lekker dun nozzle. Hy's lekker dun, 'n naald pas net in daai gaatjie in. So hy's lekker dun en ek het sommer die blaartjies en die steeltjies met dit gemaak. So ek het nog een krulletjie wat ek moet doen. Wat ek gou vir julle gaan wys hoe lekker hy werk. So ek gaan definitief weer hierdie botteltjie gebruik want hy werk baie lekker. Okay, wat ek ook gedoen het is daai wat ek met my DIY koekgoed gedoen het ek net met 'n stokkie geswoel om hulle 'n bietjie platter te maak. En ek het ook van die liquid pol goedjies daar rondom kolletjies gemaak. So ek gaan en ek het my ander blaartjies ook opgesit. So ek dink ek gaan hom nou net los laat hy droog word een kant voordat ek hom verf want as ek hom verf gaan want hy lyk nou baie bont en deurmekaar en hy lyk nie goed nie. Maar as ek hom nou gaan verf en alles lyk een kleur is een kleur dan gaan hy beter lyk en dan kan ek besluit wat ek wil doen met hom. Maar ek het gedink ek gaan in elk geval langs die kant van hierdie huisie gaan ek ook van die blommetjies in goed opsit. So ek gaan dit so lank begin doen dat dit ook kan droog word. Ok, so ek het nou klaar my whitewashing gedoen, maar hierdie die hoedvuller is nie die beste medium om dit mee te doen nie, maar dit is nou maar my wat ek gebruik het tydens lockdown. So hy breek maar 'n bietjie soos wat ek hom wash. So dis nie die einde van jou wêreld nie. Al wat ek gaan doen is ek gaan net 'n bietjie wit verf vat en hom optouch daar waar hy gebreek het. En dit sommer net met my vinger uitwryf. Self wil maak hy blotches. Ek gaan hom nou ek gaan hom hierna gaan ek om draai brush, dan gaan mense dit nie so maklik sien nie. Dis maar net om die meeste van dit toe te kry. So wat ek nou gaan doen is, ek gaan hierdie stencil net hier en daar 'n bietjie opsit. En ek gaan nie normaalweg sou ek my kassie so gesit het en gestensel het, maar omdat hierdie hoedvuller so fragile is, gaan ek hom maar so van die kant af probeer doen. Dit gaan 'n bietjie moeilik wees, maar ek gaan dit nou so probeer doen. So wat ek nou gedoen het is, ek het hom meer wit gemaak. Daar steek nog 'n bietjie van die oorspronklike kleur uit, maar ek het hom net 'n bietjie meer witter gemaak dat hom meer van 'n kontras tussen die raam en die agtergrond is en dit ek 'n bietjie teacup, baie min teacup ingeblend net om daai bietjie groen wat hy het uit te bring. So ek net vir julle wys. Sy so staan. So, hy staan net 'n bietjie beter uit. So, ek gaan dit gou droog maak en seal en dan kan ons met die gilding waxes speel. Okay, so, ek gaan nou die gilding waxes opsit. So, ek gaan begin met die patina. En dit is net so ligte groen. Pas is dieselfde as die voor, so dit gaan mooi inpas. Net 'n bietjie op my vinger sit. Nou gaan ek 'n bietjie meer groen hierso opsit van die patina as wat ek op die agtergrond gesit het, net om die voorkant 'n bietjie meer te laat inskakel met die kant. Ek gaan nou my wit in 'n vat. En ek gaan net op die rande met my wit gaan. Okay. Dan gaan ek net hier en daar bitter min van die silwer gebruik.
So, jy kan hom nou los, laat die gilding wax lekker sit, of jy kan aangaan en jou achterkant vastzet, of wat ook al, wat so projekje ook al doen, ek gaan my achterkant vastzet, ek gaan nie wacht tot my gilding pies, of gilderspies droog word nie, want ek gaan nie nou vreselijk daarom vat nie. So, ek gaan, en ek dink, ek gaan hom nie met spijkertjes vastslaan nie, want ek is bang my hele story val uit mekaar uit zodra ek begin slaan met hamer. So ek gaan hom my eerder inskroef. Allee, dit lyk mooi, so ek dink na lockdown gaan ek vir my mooi hakies gaan koop wat ek hieronder kan inhaak, so dat ek dalk sleutels of juwele of iets hier kan afhang. En dan gaan ek ietsie soek, ietsie mooi soek om hier te sit, en dan sal ek hom heel moeilik dan nou van teen die muur ophang. So, hy is nou klaar, en ek het gisteraan toe uiteindelik gekry wat hulle hierdie tegniek noem, sculpture painting. En jy het sculpting paste nodig om dit te doen, en dan werk hulle met klein paletmessies, soos hierdie is maar nog kleiner. Werk hulle dan om die blomme te doen. Ek het gaan soek online of ek iewers in Suid-Afrika sculpting paste kan kry. Ek kon nog nêrens kry nie, maar ek gaan definitief aanhou soek. En ek het ook gesoek om te kyk of ek 'n DIY resep iewers kry. Ek kry dit nie, maar dit is regtig amazing. Julle sal sien hoe mooi dit is en dit lyk baie moeilik, maar ek gaan dit nog steeds eendag probeer as ek dit in die hande kry. Maar hierdie is my lockdown weergawe van sculpture painting en ek hou rarig baie daarvan. So Amanda, dit is die heeltemal wat ek hier in gedachte gehad het, maar hierdie is my lockdown weergawe tot en met ek sculpting paste kan kry. En voor ek finaal afsluit, wil ek net baie dankie sê vir allemaal wat subscribe het. Ek is nou, ek het die naweek oor die 500 subscribers getref, so baie dankie daarvoor, en asblief hou aan om my video's te kyk en stuur vir my julle projekte, dit is vir my baie lekker om te kyk, en like en share en stuur dit aan vir julle vriendinne, craft saam oor WhatsApp, en dan sien ek julle weer morgen.